Goeiemôre. Dit is lekker om julle op 'n warmer dag te sien. Ek het al begin baadjies aantrek hierdie week daarbo by ons in Hillcrest. Ek sien Linda kyk so vreemd. Wat, dis warm? Ons vries daarbo, hoor. Baie welkom vanoggend in die huis van die Here. Dit is heerlik om jou hier weer te sien. Soos ons 'n gewoonte deesdae het, of die laaste paar maande het, gaan ons begin met ons voorsang voor 9:00. En julle sal sien, meeste van die liedere wat ons vanoggend gekies het met ons voorsang, gaan oor die Vader, Seun en Heilige Gees. Vandag is die afskop van Pinkster vir die volgende week, ek sal weer iets daaroor sê, en daarom gaan ons sing oor die Vader, Seun en Heilige Gees. Sommige 'n paar afkondigings vir die week wat voorlê. Wie het die week wat verby is, of die week wat kom 'n verjaarsdag? Niemand nie vanoggend hier nie. Niemand oorgeslaan met die verjaarsdagkoek hierdie week nie. OK, so mense, daar's geen rede om partytjie te hou hierdie week. Niemand verjaar nie. It's business as usual. Nee, ek grap. Dis darm ons nie die lewe nie. Ons moet elke dag iets kry om oor fees te vier, om dankbaar te wees en om die lewe te kan geniet. En dis 'n bonus as iemand verjaar en ons dit saam met hulle kan vier. So hoop jy kry iewers hierdie week 'n geleentheid om die lewe te vier. Dan Pinkster. Julle het gesien dat die advertensie vir Pinkster, ek dink Donderdag of Vrydag uitgegaan het, met die tye vir die week wat voorlê. So ek wil net gou dit verduidelik hoekom dit so gebeur. Ons gaan Dinsdag aand, Woensdag aand en Donderdagoggend Pinkster hou. Môre aand, Maandag aand is ek by Kranskloof. Julle is meer as welkom om by Kranskloof in te skakel. Ek dink hulle begin 6:00. Ons moet net 100% seker maak van daai een. Julle is welkom om daar in te skakel, maar Dinsdag aand 5:30, 5:30 tot 7:00 sal ek hier wees. Nou dis 'n uur en 'n half. Want ons gaan 'n uur die woord oopmaak en bid en dink en praat en dan gaan ons vir 'n halfuur sop eet en kuier. Albei is ewe belangrik. So moenie een van die twee kom mis nie. Ek gaan nie vir jou sê wat doen ons eerste, dat jy kan planne maak, wanneer kom jy, wanneer skiep jy. Nou kom jy net vir die sop. As ek sê dit is laaste. So vir die dames wat sop kook, of vir die persone wat sop kook en brood bak en allerlei lekker goeders maak, baie in olywe in lê en vir ons bring, nou skimp na niemand toe nie. Baie dankie vir julle by voorbaat. So Dinsdag aand, Woensdag aand 5:30 tot 7:00 is ons hier by die kerk en Donderdagoggend 9:00 tydens Bybelstudietyd. Nou ek weet jy gaan nou vir my sê, maar Zulke, ek werk, ek kan nie 9:00 wees nie. Ek is vir jou baie jammer, maar daar's 'n goeie rede daarvoor. Ons deel ons kerkterrein en ons kerkgebou met 4 ander gemeentes. En ongelukkig partykeer moet ons bietjie gee en hulle neem en ander kere vat ons baie en hulle moet bietjie toegee. So ons het dit reg gekry om vir 2 aande toegewings te kry by die ander gemeentes en ons gaan dan in die koffiewinkel Dinsdag en Woensdag aand wees. Maar Donderdag aand is die Prespies hier en DCT is in die kerk. So dan is die meeste van die lokale bietjie vol. En daarom het ons gedink, ons skuif dit net na die oggend toe. Dis 'n klein aanpassing om 'n klomp gelowiges mee te compromise en, wat is die regte woord wat ek wil sê? Te akkommodeer, daar is hy, te akkommodeer. So as dit jou so 'n bietjie irriteer, ek is baie jammer, maar Donderdag aand is daar nog steeds by Kranskloof Pinkster. As jy nuuskierig is oor hulle Pinkster, dit begin ook vanoggend en hulle tema vir Pinkstertyd is die metafore in die Bybel wat gebruik word vir die Heilige Gees. So dit is ook 'n lekker een. Jy is welkom om dit op YouTube te kyk as jy sou wil, dit gaan nêrens heen nie. OK, ek gaan nou iets sê oor ons tema vir Pinkster. Enige ander vrae, iets wat ons moet weet oor familielies en afkondigings? Nie te veel dinge nie. OK. Vanoggend met die foto en seën groet, gaan ons dit responsories doen. Julle weet ek hou daarvan. Nou dat ek dit sien. Ons het wel woord gekry dat partykeer met die agtergrond kan
wat kleur is en die wit geskryf, is dit altyd nie baie duidelik om te lees nie. So ons het dit nou verander na 'n ligte agtergrond toe en swart skrif. Is dit meer leesbaar? Ek kry nog nie oorweldigende ja, is julle reg? Julle daar in die agterste galery, as julle nie kan sien nie, moet julle maar vorentoe skuif. Dis 'n goeie oplossing. Dan akkommodeer ons almal. Jy kan sien, ons het mooi prentjies, almal is happy. So ek is bly dis beter. Ons gaan responsories, ons foto en seëngroet doen met spesifiek 'n fokus op die Heilige Gees. Soos gewoonlik gaan ek die liturg wees en ek gaan eers sê en jy as gemeente gaan reageer met die woorde kom Heilige Gees. En ons gaan nie deur dit jaag nie, dit is nie net iets wat afgehandel moet word nie. Luister na hierdie roepe vanoggend na God. Gees van die lewende God, werk in ons op hierdie Pinksterfees. Kom en maak ons een. Breek die mure van skeiding tussen u kinders af. Maak ons harte brandend om te getuig van u oorwinning en u troos. Vul ons met krag te midde van beproewings. En bring u gemeente in beweging. Vanoggend kom groet God ons in die naam van God die Vader, die een wat was en wat is en vir ewig sal wees. Jesus Christus, ons groot getuie van God se liefde en die een wat dit vir ons moontlik maak om vandag in sy teenwoordigheid te sit. En die Heilige Gees wat eenheid tussen ons bring. Amen. Met loflied gaan ons dan hierop reageer en ons gaan sing Vader, Seun en Heilige Gees. Kom ons staan en dan maak ons die naam groot. Julle sal sien dat die koor sommer staande gebly het. Hulle het 'n lied voorberei vir ons vir Pinkstertyd en die lied se naam is Heilige Gees ons trooster. Dankie koor dat julle hard oefen om ons vanoggend te kom seën met julle engelstemme. Die kreet van ons hart.
Ek weet nie wat was mooier, die engelstemme of die engeleklank van 'n viool nie. Baie dankie dat jy dit kom opvul en aanvul. Dis nie aanvul nie, want hulle is goed genoeg op hulle eie, maar dit maak dit so mooi vol. Baie dankie, en Vrolie, dankie dat jy altyd vars dink daaroor. Dankie. Jy is welkom om vanoggend die woord van die Here vir ons oop te maak by Romeine 14. Romeine 14. Terwyl julle skarrel om julle Bybel oop te maak, wil ek net so julle 'n bietjie vertel van Romeine voordat ons gaan inval. Ons moet so 'n bietjie verstaan voordat ons vandag sin gaan verstaan. Romeine is deur Paulus geskryf. En dit is 'n omvattende weergawe van die evangelie. Met ander woorde, Paulus vertel vir ons, die verhaal van Jesus is waar. Dit wat Jesus kom doen het, is die waarheid. En dan lê Paulus baie klem, dat alle mense genade nodig het. En dat Jesus die een is, wat betaal het, dat ek en jy, dat ons God se genade mag beleef. En dan is daar een ding wat Paulus baie duidelik maak, is dat Jesus gekom het vir die Jood en die nie-Jood. So die wat hulle gedink het is heilig en die wat hulle gedink het is nie heilig nie. Die heidene, soos hulle dit genoem het. So die wat gedink het hulle is tipiese kerkmense en die wat gedink het hulle is nie tipiese kerkmense. Jesus het vir albei gekom. En dan sê Paulus ook, hierdie regverdiging wat ons kry ons net deur genade met geloof. En Paulus is baie kwaai op dit. En dat die Heilige Gees die een is wat hierdie in ons vernuwe. 'n nuwe lewe, 'n nuwe wese maak in God. En dan, dis hoekom dit Romeine so 'n bietjie swaar is om te lees met tye. Dis 'n moeilike, hy swaar argumente en diep argumente. En dan vanaf hoofstuk 12 tot 15, dan skuif Paulus sy fokus so 'n bietjie van teologie af na praktyk toe, na prakties toe. En is die vraag dan eintlik, hoe leef ons prakties as Christene? Wat beteken al hierdie mooi teologie vir ons vir vandag? En dit is waar ons gaan aansluit vanoggend by Paulus in Romeine 14. Nou Romeine 14 is 'n interessante hoofstuk. Ek vra vir julle, middagslaapie tyd gaan lees die eerste, ons kan nie die hele Romeine 14 vanoggend lees nie, dis net so bietjie te lank, maar gaan lees dit is 'n baie interessante hoofstuk. Maar wat Paulus kom doen in Romeine hoofstuk 14, is hy kom praat met hierdie gemeenskap van gelowiges in Rome, oor kwessies van alledaagse Christelike lewe. Jy sien, daar's twee groepe in hierdie gemeente, in hierdie geloofsgemeenskap. Dit is die Joodse Christene en die nie-Joodse Christene. So 'n klomp mense wat uit die Jodendom Christene geword het en 'n klomp mense wat nie Jode was nie, uit die heidendom, daar is die Jode Christene, heidendom Christene geword het. So hulle twee groepe, breë groepe in een. En dan begin daar hierdie spanning bou. Want die Joodse Christene wil sekere goed op 'n spesifieke manier doen, op 'n sekere manier doen. Die Christene wat uit die heidendom kom, die nie-Joodse Christene, hulle kom in en hulle sê, maar hulle wil dit op hierdie manier doen. En nou staan die twee groepe nuwe Christene na mekaar toe en draai en sê, maar ons dink so, ons het ons gebruike, ons verstaan, ons ritueel, ons gewoontes saamgebring in die Christendom en die heidense Christene het hulle gebruike en rituele en handeling ingebring in die Christendom en albei van hulle dink die ander groep is verkeerd. Albei hierdie groepe wys na die ander kant en sê nie, maar julle doen dit verkeerd. Hoe ons dit verstaan is die regte manier. Dan draai die klop en sê hulle, nee, julle het die kat aan die stert beet. Hoe ons dit wil doen is die regte manier. En spesifiek in Romeine 14 gaan dit oor kos. Oor kos.
Die Joodse Christene sê, daar's onrein en rein kos, en jy mag nie onrein kos eet nie. Die nie-Joodse Christene sê, maar daar is nie so ding soos rein en onrein kos nie, ons eet alles. Dan draai hulle na Paulus toe, Paulus, wie's reg? Paulus, los gou vir ons hierdie dilemmaatjie op. Gee vir ons die antwoord. Dan doen Paulus iets vreemd. Hy deel hulle in 2 groepe. Hy sny hierdie geloofsgemeenskap in 2. Maar nie die Joodse Christene en die nie-Joodse Christene nie. Hy noem hulle die sterk gelowiges en die swak gelowiges. Hy is nou 'n skerp mes wat sny. Sterk gelowiges en swak gelowiges. Nou as ek nou eendag hier van die preekstoel af moet sê, julle wat dit doen is swak gelowiges en julle wat dat doen is sterk. Dink nou net hoe vinnig julle my gaan steenig voor ek by my kar bereik. Maar dis wat Paulus in sy eerlike en opregte en direkte manier sê. En wat hy sê is, hy sê, die sterk gelowiges verstaan dat jy kan eet en drink wat jy wil. Want dis nie kos en drink goed wat jou onrein maak nie, maar elke woord wat uit jou mond uitkom. So dis nie wat geoor ingaan nie, dis wat uitkom. En Paulus veroordeel hulle nie. Hy sê nie, stop dit nie. Die swak gelowiges, sê Paulus, is die klomp wat nog steeds die wette waaraan hulle gewoond was, wil saambring, of nou in die Christendom nuwe wette wil skep om streng volgens by te hou. Maar weet julle wat? Paulus veroordeel nie die wat hy sê is sterk gelowig is nie, en hy verneder nie die wat hy sê is swak gelowig is nie. Hy praat eerder op 'n baie pastorale manier met hulle. So dit is die hele eerste deel van Romeine 14, gaan lees dit. Dis baie interessant, as jy nou 'n bietjie agtergrond het. Maar ons gaan saam lees vanaf vers 13. Maar voordat ons lees, kom ons bid eers. Here, as Paulus praat van sterk gelowiges en swak gelowiges, Here, dan hoor ek somme my eie gesprekke wat ek soms in my kop het. Ek dink aan gelowiges waarmee ek gesprekke het wat dieselfde sê, ek voel soos 'n swak gelowige. Here, ons wil vanoggend net gelowiges wees. Gelowiges wat vasgryp, aangryp aan u genade, vasklou aan dit. En vir u dankie kom sê dat ons nie wette het waarvolgens ons leef nie. Dat ons nie 'n lys van moets en moenies het om u kind te wees nie. Maar dat ons in die vryheid kan leef wat Jesus vir ons gekoop het. Maar Heilige Gees, kom vertolk asseblief vanoggend u woord, hierdie woord aan ons. Dat ons dit kan deel maak van ons lewe. Dat ons anders sal leef. Ons vryheid anders sal leef. Kom spreek, Here, u kinders luister. Amen. So jy kan saam met my volg, daar of in jou Bybel. Dit sê, daarom, kom ons veroordeel mekaar nie meer nie. Maak dit eerder julle voorneme om nie vir julle broer 'n rede tot aanstoot of struikeling te verskaf nie. Ek weet, ja, ek is in die Here Jesus daarvan oortuig, dat niks van self onrein is nie. As iemand iets egter as onrein beskou, dan is dit vir hom onrein. As jy jou broer aanstoot gee deur wat jy eet, handel jy nie meer volgens die liefde nie. Moenie deur wat jy eet, iemand vir wie Christus gesterf het, ten gronde laat gaan nie. Moenie toelaat dat die goeie wat daar by julle is 'n slegte naam kry nie.
Die koninkryk van God is tog nie 'n saak van kos en drank nie, maar van geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Wie Christus op hierdie manier dien, is aanneemlik vir God en aanvaarbaar by mense. Kom ons streef dan na die dinge wat die onderlinge vrede en mekaar se opbou bevorder. Moenie ter wille van kos die werk van God tot niet maak nie. Alles is rein, maar dit is verkeerd om aanstoot te gee deur wat jy eet. Dit is goed om nie vleis te eet of wyn te drink nie, of enigiets te doen wat jou broer laat struikel nie. Hou vas aan die oortuiging dat jy by jouself voor God het. Gelukkig is hy wat homself nie veroordeel oor wat hy as toelaatbaar beskou nie. Hy wat egter twyfel wanneer hy eet, staan al klaar veroordeeld, omdat hy dit nie uit geloofoortuiging doen nie. Alles wat jy nie uit geloofoortuiging doen nie, is sonde. Okay. As hierdie laaste vers jou nie tot stilte bring nie, tot stil maak en kniel voor God en luister na sy stem nie, weet ek nie watter vers in die Bybel gaan dit doen nie. Dit is een van die moeilikste verse wat ek weer onlangs gelees het. Vers 23 wat sê, alles wat jy nie uit geloofsoortuiging doen nie, is sonde. Sjoe. Maar dit is 'n preek vir 'n ander dag. Maar miskien moet hierdie vers ook hierdie week in jou kop draai oor skuldbelydenis. Alles wat jy nie uit geloofsoortuiging doen nie, is sonde. Goed, nou voor ons verder gaan in hierdie preek, wil ek net so groot vet rooi warning label opsit. Want ja, die Heilige Gees is lewend en kragtend. En dit beteken dat die Heilige Gees vanoggend kan en waarskynlik sal 'n deel van hierdie preek vir jou as individu, as gelowige, as 'n kind van die Here kom vertolk. Maar vanoggend gaan oor die gemeenskap van gelowiges en die werk van die Heilige Gees tussen ons, hier waar ons as 'n kerk, 'n koninkryk van God sit. So ja, dit is vir jou, die vertolking is vandag vir jou, maar ek wil hê jy moet ook jou gedagtes so bietjie skuif na wat beteken dit vir ons as kinders van God, die liggaam van Christus, maar as ook die kerk van Westville. En daarom is ons tema vir hierdie Pinkster, die koninkryk van God in die Heilige Gees. Nou voordat ons verder gaan, voordat ek verder hierdie teologie wat Paulus oor praat probeer verduidelik, wil ek eers 'n eksperiment met jou doen. Nou ek moet nou vir jou bieg, dit is nie presies dit wat ek wou doen nie, want ek is nie meer 'n skynat juffrou nie. So ek kon nie al my apparate kry op my, maar ek gaan hom soek. Ek het my man nou al op Amazon, ons is nou al op Takealot gewees. Ek het hom gesê jy moet dit iewers kry. Maar ek sal nou vir jou foto wys. Maar daar's 'n beginsel wat min of meer dieselfde is wat ek vanoggend vir jou wil wys. Okay, nou wie van julle ken hierdie megoeftertjies? Wie ken dit? Niemand. Haai, bo. Wat noem mens dit? 'n plasma ball. Okay, nee, so hy gaan nou aan en dan sit nou hierdie, kan julle sien nie, so hierdie. Ooh. Moet ons die ligte afsit dat hulle kan sien. Okay, kom ons sit die ligte af dat julle kan sien. A plasma ball. Waar is die ligte? Daar is hy. Kan julle sien?
So moenie vir my vra hoe werk dit nie, ek is nie 'n wetenskaplike nie, maar daar's ietsie in die binnekant wat elektrisiteit maak en as jy die glas vat, dan gaan die elektrisiteit na jou vinger toe. Is nogal cool, né? Julle kan sien hoekom my man vir my seentjie dit gekoop het. Enige pappa se droom. OK. Maar ons gaan nou weer 'n kamma speletjie, 'n verbeel jou speletjie speel. En hierdie gaan oor die liggaam van God, of die liggaam van Christus, die koninkryk van God. Nou, hierdie is 'n energiebron, en as jy hierdie lig vat, hy's nie ingeplak nie, julle sien, hy hang nêrens nie, né? En jy sit die lig, hoe cool is dit? Daar's nie 'n koneksie wat hy skyn van self. So die energie word oorgedra na die bulb toe. Nee? Dis cool, wees verbaas toe. Wow! Ek gaan hom 'n stappie verder vat. Esjiekie, kom gou hierso. Okay. Wat se kan lees so omstaan. Okay, staan jy agter? Okay. Hy gaan nou, staan jy daai kant, hy gaan met sy vinger daar raak en met sy ander vinger aan die gloeilamp raak. Dit is cool, nee? Doen dit weer. En los. Okay, Lillian, kom jy hierso. Okay, hou hande vas. Jy raak aan die lamp. Is jy reg? Okay, Lillian, los. Vat weer. Okay, los julle twee se hande. Vat weer hande. Dis cool, nee? Okay, nou, los gou alles. Die beeld wat ek wil hê jy moet hê is die krag van die Heilige Gees, die liggaam van Christus. Okay, dankie julle twee, julle kan gaan sit. Vir die kinders wat vanoggend hier is, ek het my seentjie se toestemming gevra dat julle nou mag kom vat aan hierdie ding, okay, aan hierdie plasma bol. Okay, nou. Maar asseblief wees versigtig, as ek hom vanoggend laat breek, is ek in die moeilikheid by pa en seun. Julle gedink, preek is boring. Jy moet weet, jy geniet dit as jy amper meer oplees oor wat se cool eksperiment kan ek volgende doen, as wat die kerkorde vir jou sê. Goed. Daar's 3 lesse wat ek dink ons vanoggend moet leer uit hierdie eenvoudige stroombaantjie. Melandra, gaan jy gou vir my een ander asseblief? Die eintlike ding wat ek wil doen met julle, het hierdie balletjie. Wie weet van hierdie balletjie? Wie weet hoe lyk hierdie balletjie? Maar hy is so sterk en sensitief. Hy het die battery wat hom eintlik aan die gang hou is binne-in, maar ons kan in 'n groep van amper 30 mense 'n sirkel maak en as jy hom raak, dan vloei die energie deur die elektrisiteit deur ons en dan het hy 'n liggie en 'n alarmpie wat aangaan. En as jy hom iewers breek, dan stop dit. Electrifying. Dit is nogal cool. So ek gaan hom soek. Ek wil dit vir julle kom wys. Ek wou eintlik vanoggend, maar hierdie gaan nou nie werk met so baie mense nie. Dit sal op 'n ander keer. Jy moet hom vir my soek, okay. 3 lesse vanoggend uit hierdie eenvoudige stroombaantjie. Die eerste een is die Heilige Gees. Weet julle, toe die Heilige Gees uitgestort is, en veral in die Nuwe Testament, was dit die meeste van die tyd met 'n groep mense. 'n Klomp gelowiges wat bymekaar was, en dan is die Heilige Gees oor hulle uitgestort. En die Heilige Gees maak van 'n klomp mense, 'n klomp random mense bymekaar, wat eintlik nie 'n verbintenis het nie, maak die Heilige Gees 'n nuwe geloofsgemeenskap. Want dink gou daaraan, as die Heilige Gees oor ons uitgestort word, kry ons nie net 'n stukkie van die Heilige Gees, en jy kry 'n stukkie van die Heilige Gees, en jy kry 'n stukkie van die Heilige Gees nie. Elke gelowige kry die volkome Heilige Gees. Die volheid van die Gees.
En wanneer die Gees dan tussen daardie groep mense is dit 'n nuwe geloofsgemeenskap. Wat binne die nuwe verbond, wat Jesus die prys voor betaal het, by mekaar kom. En hierdie nuwe geloofsgemeenskap het 'n paar name in die Bybel, soos die liggaam van Christus, die koninkryk van God. Melandra, jy kan aangaan. Maltman asseblief, dankie. Maltman het hierdie mooi sê ding. Hy sê, the Holy Spirit constitutes the communion of believers as the living fellowship of the kingdom of God. So die Heilige Gees maak van 'n klomp mense bymekaar 'n lewende organisme in die teenwoordigheid van God. David Pawson sê ook, die Heilige Gees maak ons een, hy bind ons saam, maar dit word die fondasie waarop die kerk gebou word. Dis die wese van die inwonende teenwoordigheid van God. Nou hier's nou waar ek gaan nou bietjie vere gaan omkrap vir oggend. Want toe die Heilige Gees uitgestort het, toe die Heilige Gees uitgestort is dit gevorm binne in, of is die nuwe geloofsgemeenskappe gevorm binne die Heilige Gees, nie binne kerke nie. Toe die Heilige Gees uitgestort is, was dit nie die begin van die nominasies nie. Toe die Gees uitgestort is, het die mense nie bymekaar gekom as die NG Kerkers en die charismate en die baptiste en die hervormers nie. Hulle het 'n eenheid, 'n liggaam van Christus, die koninkryk van God, 'n nuwe verbond geloofsgemeenskap gevorm. Met ander woorde, voordat die kerk was die Heilige Gees uitgestort en toe het hulle bymekaar begin kom en oor hierdie goed begin praat. Begin praat oor die getuienis van wat Jesus gedoen het. En toe het Paulus begin briewe skryf en hulle het hierdie briewe gevat en hulle het gelees. Hulle het daar begin dink. En toe het hulle met sekere lense, met sekere manier van dink oor sekere goed begin stry. En so het doktrines ontstaan. Doktrine beteken maar net die manier hoe ek en jy oor die woord en oor die dinge van die lewe dink met die lens van wat ons in God beleef. En met die vorming van doktrines het die kerk 'n instansie geword. Die kerk het so groot geword dat ons nie net meer kon by mekaar kom wanneer ons wou nie. Hulle moes 'n struktuur maak vir die kerk om by in te pas. En toe die struktuur en doktrines, die teologie mekaar ontmoet, toe verdeel ons in verskillende denominasies. Voor daar kerk toe gegaan is, was hulle kerk gewees. Hulle was gelowiges nog voordat hulle verstaan het oor 'n sekere manier van dink of doen. Hulle was net Christene. Die volgelinge van ons Here Jesus Christus. En ons het met hemelvaart, het ons Efesiërs 1 gelees, waar daar so mooi staan, dat Jesus as die hoof vir hierdie kerk gegee is. Partykeer, of ek het donderdag gesê, ek het so baie keer gedink, maar die kerk is vir Jesus gegee. Maar dit staan so mooi in Efesiërs, dat Jesus vir die kerk gegee is. So die eerste ding wat hierdie stroombaan ons leer, is dat die Heilige Gees die eenheid is. Die een is wat die eenheid vorm tussen gelowiges. Wat mekaar connect van die Heilige Gees tot die liggie wat aangaan. Die tweede belangrike ding is dat die Heilige Gees is wat die bron van krag binne die kerk is, binne die geloofsgemeenskap is. Dis wat Jesus gesê het in sy belofte. Ek gaan vir julle krag gee. Julle sal krag ontvang. En as julle nou Barry se preek van verlede jaar onthou, is daai dinamis, hierdie potensiële krag wat in ons ingegiet is. En wat die Heilige Gees dan kom aktiveer en in aksie sit. Die Heilige Gees maak ons een.
Hy verbind ons, maar hy is ook die bron waarmee die kerk kan leef. Dink gou of hierdie bekend is, gawes van die Gees, vrugte van die Gees, getuienis wees is deur die Gees. En die laaste lesie oor ons stroombaantjie vir oggend, en dit is waaroor Paulus skryf, is dat dit wat die stroombaan van die kerk breek, is gelowiges. Dit wat die stroombaan, die vloei van die Heilige Gees breek, is die kerk. Paulus sê vir hierdie mense in vers 17, die koninkryk van God is tog nie 'n saak van kos en drank nie, maar van die geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Melandra, kan jy gou vir my die volgende prentjie opsit asseblief? As Paulus sê, die koninkryk van God is tog nie 'n saak van kos en drank nie, dink ek nie dit is wat Paulus bedoel nie. Sekerlik besef ek en jy dat die koninkryk van God, die liggaam van Christus, die kerk, is nie letterlik kos nie. Ek meen, ons sukkel om by mekaar te kom sonder om te eet en tee te drink en koffie te drink. Daar moet altyd tog ietsie wees. Maar dit is nie waaroor die kerk gaan nie. Maar Paulus skep hierdie kontras om vir ons te verduidelik, wat is die kerk en wat is die kerk nie. Want hy sê, om te stry oor kos en drank en water en dit wat ons drink in die koninkryk, is om oor goed te stry wat nietig is. Nou dit klink verkeerd, maar wat Paulus sê is, daar's sekere goed in ons lewe, in ons elke dag se lewe, wat ek en jy as individue binne die koninkryk van God oor anders gaan dink en voel. Byvoorbeeld, dink aan al die goed wat ons al deur die eeue, deur die laaste paar jaar in die kerk oor gedebatteer het. Byvoorbeeld, wat moet jy aantrek as jy kerk toe kom? Moet dit jou Sundays best wees of kan jy met 'n klinknaalbroek kom? Ek het daarom net die fakulteit gemaak dat ek met 'n klinknaalbroek kon klas toe gaan. Want tot in die 80's kon jy nie met 'n klinknaalbroek, 'n jean, by die teologiese fakulteit opdaag nie. Jy moes met jou pak gaan, want jy wil mos nou dominee word. En dames, hoe lank moes ons praat oor moet ons 'n hoed dra? Dink aan hoeveel kerke geskeer het oor musiek. Oor watse tipe liedjies ons mag sing, hoeveel liedjies moet ons sing? Watse instrument moet ons speel terwyl ons en die sensitiewe een van moet 'n dominee op 'n preekstoel staan? Of mag hy net op 'n verhoogie staan? Dit is klomp goed wat ons oor praat in die koninkryk van God. En David Pawson sê meeste van daai goedjies waaroor ons stry en wat ons irriteer in die kerk, is goed wat ons vanuit ons verlede uit saambring, tradisies waaraan ons gewoond is en ons dra dit saam met ons in kerkwees in. En dan wil ons sê, maar dit is so. Ons het dit dan nog altyd so gedoen, dit moet so gedoen word. Paulus spreek mense aan wat so dink. Want hy sê dis persoonlike voorkeur. En dis 'n saak tussen jou en God. En dan sê Paulus, die koninkryk is eerder geregtigheid, om die regte keuse te maak oor hoe om te leef voor God. Om die eenheid onder mekaar te beskerm, deur mekaar te aanvaar. En daardie aanvaar is nie net 'n toleransie hê nie. Nee? Ons het 'n liedjie gesing toe ek in die kinderkraans was. Dit is al 'n paar jaar wat gesing het, ons aanvaar jou met die liefde van ons Heer. En as daar 'n kind opgedaag het wat ek weet ek nie van hou nie, en ons gaan nie,
Dat mense 'n partykeer gesing, ek kan vaar jou. Dis nie 'n toleransie vir iemand hê nie. Dis om te besef, sê dit in Romeine 14, dat daardie persoon ook deur God geskep is. En ook God beleef. En ook tot hierdie verstaan gekom het op 'n sekere manier. Of jy nou dink daardie persoon is reg of verkeerd. Dis aanvaarding, om te weet, God het daardie persoon gekies. Hy het vir hom gesterf, vir hom opgestaan, sy sondes vergeef, hom deel gemaak van jou geloofsgemeenskap. En dis hoekom liefde opofferend is. Maar Paulus sê ook, om mekaar te aanvaar is nie om te compromise oor alles nie. Wat Paulus eintlik sê is, kom ons trek konsentriese sirkels en in die middel is die goed wat onveranderbaar is. Die absolute waarheid van ons verstaan van wie Christus is, wie God is en wat die Heilige Gees in ons lewe kon. En ons kan nie dit verander nie, soos Jesus se dood aan die kruis en sy opstanding. Dit is sien, ons gaan nie daaroor stry nie. Maar soos wat daar sirkels na buite toe gaan, raak dit waaroor ons stry nie onbelangrik nie, maar dit verander nie die kern van wie ons is nie. Maar waaroor spandeer ons die meeste van ons tyd? Oor die buitesake van die kerk. En daarom gaan ons hierdie Pinkstertyd vir mekaar vra, wat is die koninkryk van God? En wat is die koninkryk van God dan nie? Dis eintlik 'n vraag oor, maar die goeders wat ons doen, is dit net omdat ons gemaklik is daarmee? Is dit die manier hoe ons dit gekry het? Of is dit wat God van ons vra? Want dit sê Paulus so mooi. Elkeen van ons moet in ons hart oortuig wees dat dit reg is. Want ons gaan vir God daarvoor verantwoording moet neem. Maar as ons stry, as ons nie saamstem nie, is daar maniere hoe ons dit doen in die liggaam van Christus. Sodat ons nie die stroombaan, die krag van dit wat die Heilige Gees deur ons wil doen, hier in Westville, in Suid-Afrika, kan breek nie. En dis 'n troos vir my en vir jou vanoggend. Dat ons prentjie groter is as net ek as 'n individu, of selfs ons gemeenskap. Maar dat ons saam oor hierdie goed kan dink met ons mede-gelowiges. Daarom vandag wil ek afsluit, heel laaste, met 'n apostoliese geloofsbelydenis. Waar ons eintlik vir mekaar sê, ons is op level playing field. Want Christus bind ons aan mekaar. Die Heilige Gees bind ons aan mekaar deur die genade van Jesus. En ons intensie is om dit nie te breek nie. Nou net so 'n bietjie agtergrond oor hierdie geloofsbelydenis wat ons gaan na luister. Dit is 'n projek van Bible Media wat iets wil uitbeeld dat ons wat in die kerk is, ons wat in die liggaam van Christus is, elkeen uniek en anders is. Maar tog is ons almal een. Hulle het dit so 9 jaar gelede opgeneem, so ek dink dit is weer tyd vir 'n nuwe een. Luister graag saam na die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo. Ek glo, Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, Ons Here, Ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, en wat opgevaar het na die hemel,
en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader. Vanwaar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes. Om te vrees. En 'n ewige lewe. Amen. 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 Ek gaan nie dit verander om soos daai seentjie sê, Pontius Pilatus. Hy sê dit so mooi kragtig. Kom ons bid saam. Here, ons glo. Ons wil vanoggend bely dat ons glo. Ons glo dat U die begin is en ons verstaan van die einde, alhoewel U vir ewig is. Ons glo, Here, dat Jesus Christus vir ons aan die kruis gesterf het, opgestaan het en opgevaar het, en dat Jesus nou aan die regterhand van God sit. Ons glo, Here, dat Jesus die hoof van die kerk is. Ons glo dat U die Heilige Gees vir ons uitgestort het, vir my as gelowige, vir ons as gelowiges, maar ook vir ons as 'n eenheid van gelowiges, as 'n nuwe geloofsgemeenskap in die nuwe verbond. Here, maar ons glo ook dat U kragtige dinge deur ons as die gelowiges wil doen, deur die volgelinge van Jesus wil doen. Ja, Here, U wil vir ons die lig maak wat in die donker wêreld wil inskyn. Maar U wil ook, Here, U krag deur ons laat wys. In die Ou Testament het U gesê, deur wat U doen, sal alle volke weet wie U is. Here, en U wil dit nog steeds vandag doen. Deur die werk wat U deur ons doen, wil U vir almal wys wie U is. Here, help ons om in hierdie Pinksterweek by U voete stil te raak, om te hoor wat U wil sê U liggaam is, U koninkryk is, en wat ons as Westville moet wees. Dankie, Here, dat U met deernis kom en ons nie kom oordeel en verneder nie. Maar dankie, Here, dat U ons wil vernuwe. Kom, Heilige Gees, en vernuwe ons. Here, dankie dat ons dit in die mooiste naam mag bid van ons Here Jesus Christus. Amen. Dit is wandelende woordtyd. Marietjie het die Bybel gehad en sy gaan vir ons net bietjie vertel waar het sy God hierdie week gesien en beleef. Dankie vir die voorreg eerstens wat ek wil sê is om te kan deelgeneem met hieraan. Dit was vir my nogal 'n belewenis gewees. En ek het 'n hele boek geskryf, sulke kan ek maar van vooraf begin lees. Ek sal die name van almal wat gewerk het aan die tempel, soos Esra dit neergeskryf het, sal ek vir julle begin rap. Dit is bitter baie name. Baie families wat gegaan het om die tempel te gaan herbou. Wat koning Darius gestuur het en gesê het, gaan bou die tempel en rig hom op. Hy het ook gesorg dat daar hout is van die Libanon en dat daar allerlei werkmense is. En soos wat ek nou so gelees het, toe ek praat nou net uit my kop uit. Ek lees nie regtig nie. Soos wat ek hier gelees het, was daar mense gewees wat ek nou nooit gedink het moet gaan werk om die tempel te bou nie. Maar weet julle, vanmôre toe die koor so mooi sing, hulle het die sangers ook gehad, mans en vroue, wat gaan werk het om die tempel te bou. Is dit nie wonderlik nie? So julle oukies wat gesing het, dankie. Dit het nogal vir my bygeval. Nou ja, toe die tempel nou gebou is, en dit het hulle baie jare gevat, want op 'n stadium nou moet ek sê die heidene, want hulle was
was nou nie Israeliete nie, het toe begin sien, maar hierdie tempel word daarom nou gebou, en hulle wil toe nie, stuur toe 'n boodskap aan die koning en sê toe nee, julle moet nou 'n bietjie opbou met daai tempel, en so het dit gestaan vir 'n hele klomp jare, en toe op 'n dag, toe kom Esra, en hy kyk, en daar val dit vir hulle by, maar die koning het gesê, en dit het hulle toe tyd geneem om uit te vind, wanneer koning Darius dit gesê het, en presies wat hy gesê het, en dit was in die argiewe, en dit het my baie laat dink aan ons kerkargiewe, want ek het ook in die kerkkantoor gewerk, en ek weet hoe belangrik is die kerkargiewe, en toe het hulle gaan vasstel, wat hy alles gedoen het, en gesê het, en toe het hulle verder gebou, en toe die tempel klaar is, het hulle die tempel ingewy, en al die koorsange, en die, Esra die wet lees, het almal daarop amen gesê, en dit het my ook getref, laat die hele gelowige mense amen gesê het. Nou Esra en Nehemia loop hand aan hand, en ek het nou vasgestel dat het eintlik voorheen was dit 1 boek gewees, en toe dit later verdeel in 2 boeke. Nou Nehemia het weer gewerk, hy uitgehoor dat die volk baie hartseer is en swaar kry in Jerusalem, want daar was geen muur nie, die mure was gewees. En hy was so hartseer, en Nehemia was op daardie stadium, hy het gewerk aan die koningshuis, en hy was die skinker van die koning. En die koning sê vir hom, wat is fout? En hy sê, hy hoor dat sy volk so swaar kry, en toe besluit die koning, maar dan kan jy nou gaan, sê vir my, hoe lang gaan jy neem, as ek vir jou die mense saam met jou stuur, hoe lang gaan jy neem om dit klaar te maak, om die muur te bou? En hy het toe 'n tyd gegee, maar hy het nie, hulle sê nie hoe lang het hy regtig gesê, hulle gaan werk nie. En hulle het begin bou aan hierdie muur, ook so, daar kom alweer al hierdie mense uit die verskillende families, en dan het die families nou so saamgewerk en gebou aan die muur. En toe sien die heidende dit, en hulle wil toe nou begin 'n moeilikheid maak. Maar Esra en Nehemia het saamgestaan, en hulle die mense bearbei, en hulle bemoedig om te werk. So het hulle, ek weet nie of julle dit kan onthou nie, so het hulle gewerk met 'n spies aan die sy, of 'n swaard aan die sy, en het hulle dag begin wanneer die eerste lig kom, en saans totdat die eerste sterre verskyn, het hulle gewerk. Maar Nehemia en sy mense het nooit geslaap nie, hulle was dag en nag wakker, en het gekyk, daar was mense wat net gestaan het, om wag te hou, en te kyk dat daar niemand is wat hulle kan aanval nie. En bo dit alles, met al hierdie stryd, het dit hulle 58 dae gevat, om die muur te herbou, en kon hulle toe weer die muur inwy, en was dit 'n groot geleentheid gewees. Maar nou moet ek ook sê, ek het ook agtergekom dat die Israeliete ook maar weer bietjie afgedwaal het, en ek dink dit is maar nes ons dwaal ook maar gereeld af, en dan moet ons maar weer teruggeroep word, en het Nehemia en Esra weer by mekaar gekom, en het Esra weer die wette gelees, en hulle bemoedig, en het hierdie volk weer teruggekeer na die Here toe, en kon hulle in liefde en in vrede hulle stad herbou. Maar voordat hulle die stad kon herbou, moes hulle eers in iets bly, en toe bou hulle vir hulle hutte. En daar het hulle vir 7 dae 'n fees gevier in die hutte wat hulle gebou het. En dit is ook weer iets wat terugkom uit Moses se tyd uit, wat hulle weer begin het om die huttefees te vier in Nehemia se tyd.
dit is nou my storie. Ek wil nou iets anders erbij gevoeg het, wat ek vir hulle vertel het hier in die spens, kan ek maar vir hulle sê. Ek het gesê, ek gaan vir, wat is sy naam? Ja, vir Jack Sparrow kry, om vir my daai name te leer, om het te rap, dan kan ek het vir julle een van die daar mooi opsê. En dan het ek nou weer gedink, ja, en al die nommers, ek dink ek sal maar vir Zuma kry, om dit vir my te kom lees. Dat het vir julle kan beter wees. Ons gaan afsluit met lied 478 op vaste fondamente en dan sing ons een in geloof en werke, een in sy heilige naam. Julle word almal uitgenooi na Pinkster hierdie week. Volgende week is Pinksterfees Sondag met nagmaal. So onthou om hierdie week voorbereiding te doen vir die nagmaal. Kom ons staan en dan sing ons op vaste fondamente. Die Here wil ons hierdie week met sy seun uitstuur. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons wees tot in alle ewigheid. Amen.